Pasella loer in by aanbieders van die afgelope 20 jaar. Ons kuier op stel saam met Sean-Marco Vorster. Ons maak lyfnat saam met Vilje Maritz en hark ook sommer sy gesin en sy pa, die akteur Albert Maritz, nader vir 'n kuier. Albert Maritz 4x4 saam met my, Anrich Herbst, wat al Pasella se stemwerk doen. En dan sit ons aan vir 'n weskus-ete soos min. Melkbosstrand, 'n klipgooi uit die Kaap, is alles behalwe bekend vir sy warm seewater. Viljé ontmoet sy akteurpa, Albert Maritz, dou voor dag hier, om self te ervaar hoe sy pa graag sy dag afskop. So, hier in Melkbos het ons 'n tipe ding wat ek noem, en ek bedoel nie 'n lelike ding nie, maar dis nou een soort van 6:00 die oggend, en ons noem hulle, of ek noem hulle, die kensmense, en my pa join hulle. So hy is deel van die kensmense. Ek wil net gou ietsie in perspektief stel, Viljé, en jy sal 'n getuie wees daarvan. Ons surf Melkbos al baie jare, soos amper twee dekades, en ek het nog nooit baie minder wetsuit aangetrek as ek surf in Melkbos. So dit is nie regtig so 'n ongelooflike groot uitdaging nie. Baie mense doen dit vir hulle gesondheid. Dit vermeerder jou suurstof, dit maak jou are wyer, dit bou vir jou weerstand op. Ek het al gehoor dat mense wat in die see is, sê dat hulle anxiety issues en dat hulle ontslaa raak van dit deur elke oggend hierdie te kom doen. Partykeer het 'n ou storie, want ouens kom gooi hulle vislyne in en dan word jy gehaak. Ja, ek wil net noem dat ek doen dit nog altyd met 'n wetsuit surfing, nie sonder nie. Viljé het in 2016 by die Pasella span aangesluit as aanbieder. As akteur was hy onder meer in reekse soos High Rollers en Swartwater te sien en in films soos Die Prou en Verraaiers. Dit kan sekerlik ook nie anders as jou pa 'n gesoute veteraan akteur is nie. Kyk, water vier warm vandag. Vier warm. Hoe was dit vir jou? Ja, nee, ek kry net so warm. Ek gaan nou gou vir my koelrankie soek. Maar om die waarheid te sê, ek gaan net nog 'n bietjie daar lê. Sien jy nie? Genial, sien ek julle later. Ja, sien later. En ek gaan byvoorbeeld gou vir my handdoek kry en bietjie gaan stort. Die Pareldistrik is waar Viljé se mede Pasella aanbieder Sean-Marco Vorster tans aan 'n TV-reeks werk. Sean-Marco is deesdae omtrent hoog in aanvraag en boer op die kassie en die silverdoek. In hierdie reeks word sy TV-pa deur niemand anders as Viljé se pa, Albert Maritz, gespeel nie. Viljé het gaan loer hoe dit daar gaan. Sean, brother. Says I know. Got it. Like en jy doen. Rustig. Jesse, what a beautiful location skiet jy vandag by die. Ja, yes, ek moet sê ons is omtrent elke dag op 'n ander een. Hierdie set beweeg rond, maar crazy days. Ja, exactly. Dis maar hoe dit gaan. Ja, yeah, presies. Crazy dude. So, sê vir my, hoe lyk 'n gemiddelde dag in die lewe van Sean-Marco? Ons so filmprojekte kom, jy weet, as dit begin dan begin dit. So ons is nou hier vir 3 maande en dan sal ek weer terug Joburg toe verkeer, maar dis lang ure en as ek by die huis kom dan slaap ek. Pretty much al waarvoor ek tyd het. Hy was ook onlangs te sien in die manlike hoofrol in die film Vergeet my nie. Vergeet my nie. Maar sy paadjie as aanbieder saam met Vilje het reeds in 2015 begin. Toe beide op die leefstylprogram Naweek was. Sê my dude, ek meen ons het saam begin met Naweek. What a jolt. Dis oor op Pasella toe. Hoe's daai hele vibe gewees? Onthou jy nog dit? Ja, dit was beautiful. Ek sal dit nooit vergeet nie. Ek het so baie dele van ons land leer ken en mense ontmoet. Sean-Marco se debuut as aanbieder op die adrenalienbelaide Naweek was goeie voorbereiding vir sy aanbiedersrol op Pasella, waarvoor hy ook met 'n ATKV Media veertjie beloon is vir sy aanbiederstyl. Ek dink in terme van my loopbaan het dit als begin by Pasella. Dit was regtig die kickstarter aan my loopbaan om regtig eers, hoe kan ek sê, kaalvoet deur ons land te loop voor ek deel geword het van die storie vertel proses van ons land. So dit was ja, amazing. So skop ons die nuwe seisoen van Pasella af. Voel jy baie welkom hier by ons. Ek sien uit. Kom hier vliegtuig. Ja, ons het vriende geraak deur die jare en hy het so lekker energie, dis net amazing. Ek dink ons het soort van dieselfde persoonlikhede en ons het dieselfde soort van drive in ons en ons hou van adrenalien gedrewe goeters. Ons het ek dink ons het sprankelende persoonlikhede. Ons hou van gesels. Float like a butterfly and sting like a bee. Jack Barrow. Feeling that. En iets wat regtig uitgestaan het was die aktiwiteite en die kos maak. Ek bedoel dit is iets wat nie elke ou kan ervaar nie. So dit was amazing, ja. Maar sê my, jy weet ek en jy praat nou min. Hoe staan die sake nou met die bachelor, soos wat ek kom onthou? So, ek is nog up for the taking. Ja. Happy birthday. Bo, ek sê. Ja, maar laat ek julle laat wag, maar dis so goed dit hoort, né?
Ek moet net 'n bietjie hoor, hoe is dit om met hierdie lekker ou, my ou kollega ou Sean-Marco te werk? Maar jy behoort te weet, julle is baie dieselfde, né? Hoekom sal ek nou anders dink as die helfte van Suid-Afrika? Terwyl ons so onder mekaar kan skinner. Hoekom dink jy like die kykers en veral die girls vir Sean-Marco so baie? Ek dink as die six-pack. Ek dink is omdat ek die borshare het hier. Ek kan dit nie groei nie, weet jy hoe? Waar ek eers regstreeks op Pasella was toe Viljé en sy boetie Martiens nog snotneusies was, tot waar ons later saam op Pasella was, Wiki Davids aangebied het, tot waar hy later self Pasella aanbieder geword het. En natuurlik 'n ongelooflike akteur. En om te kan sê, jy weet, dat ek 'n fan is van hom as akteur, en selfs nog 'n groter fan van hom, omdat sy aanbieding so uniek is, né? Hy's 'n wonderlike talent. So laaste move wat jy, ek het nou gecheck ou ouens en 'n paar uppercuts en seker. Ja, so gaan left, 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 left. Goed gedoen. Hey. Van al die Pasella insetsels wat ek regisseer by was, daar was honderde, indien nie duisende nie, was my ergste agter die skerms daar, so met hierdie ou gewees. Viljé het eendag baie chillies geëet. Ek hou van chillies, baie. Op stel by 'n tannie in Witrivier en Viljé was redelik seker dat hy kan hierdie chillies hanteer, maar toe so 'n uur na ons gery het uit Witrivier te sê Viljé langs die pad ons moet stop. Ek hou myself in want ek sit toe al en sweet, tap my af, ek huil en my maagkramp. Ek het letterlik die kar so vasgehou. En ek het net so gesit en ek het besef, ek gaan dit maak. Ek sien ek 'n brug daar voor, sê ek vir die guys trek af, maar dit was soos noodgedwonge dat dit nou moet gebeur. Toe spring ek uit die kar, toe hardop ek op teen 'n heuweltjie, val teen 'n broer se fence met 'n trui aan. Dit skeur soos ek val, druk in my rug in dit. So ek hang nou so aan die hakkiesdraad en toe gebeur die ding. 'n Ongelukkie. 'n Ongeluk. Toe tref hy sy plakkie. Ja, toe het ek my plakkies verloor in die proses. En ja, dit was vir my nie 'n lekker ervaring nie. Dit was vir hulle great. Gelukkig was sy heel eerste ervaring as Pasella aanbieder saam met Sean-Marco en sy pa daarom beter. Sjof, wil jy kan nie onthou, ek doe jare terug het ek jou pa en Jan Braai saam geshoot. Ja, nee Sean, kyk, ek meen dit was in my en jou eerste soort van ervaring saam gewees, nê, waar ek Pasella aangebied het. Ons het nou 'n paadjie saam geloop op naweek. Ons is vandag hier so om 'n bietjie erfenis te vier of hoe sou ons anders sê braaidag natuurlik. Braaidag. Ek onthou dit was early mornings geweest. Ons was ek dink al dou voor dag. Kamsbaai, né? Kamsbaai. Mooi, baie mooi. Ja, 5:00 se kant, 6:00 se kant is ons soort van al daar en beautiful sunrise gesien. Ek onthou dit was so lekker want ons het 'n vuurtjie aangesteek. En ons het gegas op goeie kos. Ja, want Jan Braai was daar, so ons het gebraai. You know, so daar was vuurtjies geweest. Dis eintlik nou reg om te eet, maar hoe langer ek en jy nou praat, dan het jy nou 'n gerookte pa, soos gerookte snoep gerookte pa, want hy het nou 'n hoender. Jy kon ons net bietjie ontspan en mekaar gesels en ek dink dis vir Pasella gaan. Jy weet, is dat mens net bietjie gesels en opvang. Ja, ja. Soos enige ander shoot was dit saam met Pasella was dit pret, ja. Ek dink die lekkerding van Sean-Marco is hy's 'n plat op die aarde dude. Jy weet, en hy doen ongelooflik goed vir homself nou en ek dink jy weet niks verder om verander sy brein oor hoe hy die lewe benader en dit sien nie. Hy bly nie daai tipiese ou jy onthou toe kom ontmoet het, so is hy en hy sal altyd so wees. Luister jy, jy moet seker op stel kom. Ons gaan 'n bietjie melkbos toe, ons gaan 'n bietjie ja, op die strand gaan stap saam met my laai teen en my mooi ou vrou. Mooi jong vrou. Mooie jong vrou op die strand gaan stap mooi vroutjie. En dan natuurlik die nuwe aanwending tot my lewe, die jonge laai Albert Maritz Junior. Toevoeging. Albert van Sail Maritz Junior. Maar dit was lekker om jou te sien. Dis altyd. Ja. Okay. Altyd lekker my vriend. Geniet dit en sterk. Alright. Okay, anders hier. Ek sien vir Bonnie. Cheers dude. Na die breek, kuier ons saam met Viljé se trots en ek, Anrich Herbst, verruil die mikrofoon vir die kameras vir 4x4 pret saam met Albert Maritz. Wat gaan jy doen? My twee keer skiet. Ons kuier by die voormalige Pasella aanbieder Vilje Maritz en sy pa Albert Maritz in Melkbosstrand. Behalwe vir sy akteursrolle op TV en in rolprente, was Vilje reeds as jong seun gereeld saam met sy pa op die teaterplanke. Hoekom het jy besluit in 1998 om ons Melkbos te bring? Kyk, ek het groot geword in Belwel en toe nou terugkom en ek het elke dag van ek in Johannesburg gekom het besluit elke dag hard probeer en planne gemaak om terug te kom. Jy weet dit is net ongelooflik. Hier's iets van alles en die mense is natuurlik wonderlik. Dit is altyd nog so 'n klein village gemeenskap hier. Dit raak nou baie groot en ja, die
die Kaap-ervaring, die vars lug. Die derde geslag Maritz geniet ook deesdae Melkbosstrand uitstappies, saam met sy ma Anrich en Breeborspa Viljé en oupa Albert. Hy is immers ook vernoem na sy akteur oupa Albert van Sail Maritz. Allee, twakkie, baksakkie. Speciaal wat hierdie oukie nie is nie, ek doen die persoonlikheid wat hy het. Na wie denk jy aard hy? Wel, ek denk verseker hy aard na jou. En nu sal oupa en papa voel as hy in julle voetspore moet volg. Ja, so 'n veranderende industrie, nee. Die industrie is vandag nie eens meer wat het was toe ek 'n laaitjie is nie. So ek gaan nie raai wat die industrie gaan wees wanneer hy 'n groot ou is nie. So ons laat dit maar aan hom oor om te besluit. Miskien het ons vir die ander die vrou, hoe sal hy oor voel? Die moontlikheid dat haar seun 'n akteur of 'n ou nie pakkelig word. So ek het nog nooit regtig eers daaraan gedink nie. Maar soos Viljé nou gesê het, dit wat hom gelukkig maak, moet hy maar kies. Solank hy gelukkig is, is al wat ons saak maak. As hy internationale filmster wil word, hoop ek ek is nog in die ronde, dat ek kan deel in die pay packet. Oh, allee! Ah, so nou gaan ek op nog 'n avontuur, saam met een van jou collega's Viljé, wat een mens nie so gereeld sien nie, maar baie hoor. Oh, natuurlijk, die stem van Pasella. Die vele by die huis wat nie weet wie hy is, dit is Anrich Herbst, maar as jy hom sien, gaan jy precies weet wie hy is. Binnen die eerste 3 minute is al die make-up in elk geval afgevry. Hierdie was 30 jaar gelede. Deesdae doen ek meestal stemwerk, ook vir Pasella. Maar moet hoor, ne? As meneer Potgieter die ligte afsit om met die fliek te begin, dan klink het asof iemand die saal se stoele steel soos hulle het rondskyn. Van my daar het ons die stoele gesteel. Vandag is ek opgewonde om te deel in die aksie voor die kamera, met so 'n bietjie 4x4 pret saam met Albert. Albert, is goed om jou te sien. Selfde. Om die draai van jou valley. Dit is my tuisveld, Anrich. Albert het my kar by my gekoop omtrent 'n jaar terug en ek is bang om te vra, maar loop hy nog geraap? Ja, hy loop fantasties. Jy het baie mooi na hom gekyk. Ek is baie tevrede. Maar ek het nou intussen hierdie vir jou gehou. Jy het gesê jy stel belang want hy het van die goedjies vergeet binne in die kar. Maar vertel jy die storie en dan neem jy dit sommer oor. Ja, Joma, dankie. My kinders en ek het op my skoonpa se plaas in Rietbron in die Karoo by 'n watergat gaan swem. En ek het met my plakkie seker so 4 tree op die grond gegee en toe is daar, ek dink is 48 dubbeltjies en daar is hulle allemaal. Baie dankie. Dit is nogal, ek sal nou my nuwe kar. Lekker memories nou, waar jy die kinders en so voort. Kan een mens 4x4 op Rietbron in die Karoo? Is 'n bietjie plat, maar ek dink as jy dalk so een van daai berge wil oorgaan. Hallo. Dink vir my veilig. Luzan. Jammer om te pla. Hallo. Is julle reg vir 'n avontuur vandag? Luzan, ja. Ek gaan vir julle lekker wys hoe om dit te doen. En ek hoop maar, daar kom nie te veel snakse geluide uit die jeep uit nie. Ja. Gaan ons gevaarlike paaie ry vandag? Nee, ons gaan net van hier vandag. Ons gaan net 'n lekker tyd hê. So vandag is 'n bietjie meer van 'n custom tour. Ons offer 'n paar standaard toere soos wyntoere, ook 'n baie avontuurlustige tuine toer. As hulle dit kan droom, kan julle dit doen. Anrich, wil jy nou vir jou lekker cool toeris op hierdie sonskyn dag? Vertel vir my, wat maak ek en jy vandag in 'n 4-trek voertuig? Want toe ek my caddy aan jou verkoop het, het ek vir jou gesê, ek wil 'n bietjie 'n 4x4 hê, man. Dan sê hulle, is wel lekker. Vir die paaie van Suid-Afrika, jy weet. Nee, Ali, ek wil Botswana toe gaan, tussen die diere gaan slaap, met 'n tent op die dak, as my kinders bietjie groter is. Elke nou en dan sien ek 'n paadjie wat ek wil gaan ry en dan kan ek hom nie ry nie want my kar het nie genoeg hoogte nie. Klink my jy is lief vir die ryre, hè? Ja, dit klink so. Maar die Kaap is amper asof van jou lok daartoe, nê, om van hierdie baan te praat. Ja. Hoe heerlik is dit nie nou nie, hè? Kyk hier, ja. Hier in die duine. Jy het al my lang pylvak in die industrie, nê? Ja, my vriend. Vandat ek 'n fan van jou was en Ottie snort nie toe, was jy 'n snotkoppie. Kyk hier, kyk hier. Gaan ons. Joe. Is jy nie bang as jy dit doen nie? Nee. Glad nie. Net so. Nee, dit is nie 50% van wat ons doen in ons speeltyd nie. En ek jy gaan in Alexander se kop aan. Die fliek Raaiselkind was een van my hoogtepunte. Eerlikwaar Ingrid, ek weet nie. Dit was in 2017 en is net hier om die draai geskiet. Ek is nou weer, alles en alles is ek amper 7 jaar terug in die Kaap. Maar nou, van die goed wat gebeur het, sê dat jy in die Kaap gekom het, of was dit al vroeër, is dat jy vir Pasella begin stemwerk doen. Ja, so ruk terug net besluit om te fokus op stemwerk, meer as enigiets anders. Ek dink eintlik omdat dit
vir my die kans gegee om meer by die huis te wees, tyd met my kinders te kan spandeer en dit het vir my 'n redelike konstante bron van inkomste gegee. Jo, nice. Ek het al deur so gat gery op 'n kursus wat ek gedoen het, net sommer so 'n baie basiese kursus. Hulle het nie die boom in die kursus gehad nie. So dit het ek audisie gedoen en dit hulle gesê waar was jy ons hele lewe? Ag, heerlik, né? So toe ek dit gekry, ag en Pasella's, jy weet dit is een van daai programme, hoeveel reekse het hulle nie al gedoen nie en die kwaliteit van hulle werk. Ja, heerlik. Is regtig goed en, ja. En ek bedoel ek het nou in Setsel gedoen, is die ouetjie se naam Doriek, die ou wat die drone kamera werk doen. Nadat hy, ek dink hy's in 'n rystoel en dan was daar daai sportman wat vir daai radiostasie geld insameling doen, toen die ou is verlam en hy kan nie meer loop nie, maar hy doen atletiek en hardloop en swem en hy doen drie kampe. Oeg, dus dit was toch al een man op een paard. Ek dink Pasella was so suksesvol en so lang op die lug, ek dink omdat hulle dit goed beplan het. Ek dink hulle het 'n machine wat werk en dit kom van kameramanne af, klankmanne, mense wat die tekste skryf, regisseurs, goeie aanbieders. Maar wat ek optel is daar's altyd positiwiteit. Daar's 'n glimlag op Pasella. En is interessante temas wat jy hanteer. Dit is goed deur ding. Dis goeie beplanning. Well done. Hou vas. Ry. Yes. Bande is mooi afgespoel. Ek bedoel afgeblaas. Na die breek kuier ons verder saam met my twee energieke herfstmanne en geniet 'n feesmaal by die melkboskerm. Pasella swaai dinge bietjie om en vandag kuier ek in plaas van agter die mikrofoon voor die Pasella kamera. Saam met my twee seuns en my ma Kristi, self 'n akteur en dramaonderwyser. Julle seker na my verlang, né? Ja, in die jok. Hoe was die dag by die skool? Lekker. Lekker. So, Christian, gaan ons praat oor 'n meisie of gaan ons praat oor vriende? Ons kan oor altyd. En jy, meneer, het jy baie huiswerk? Glad niks. Glad niks. Dis wat? Ek het dubbel my blaas gelees amper. Sjoe, juffrou sit nie gaan baie trots wees op jou. En daar is my ma. Is sy ook hier? Nooit! Wel ja, die rede hoekom ons nie op hou praat en mama nie 'n kans kry nie, is omdat ons dit eintlik wel by ma alles kry. Is alles my skuld, ek weet. Alles my skuld, ek kan dit nie help nie, dis in die bloed. Maar weet jy, Anrich, al die jare wat ek so gesukkel het met jou. En kyk hoe goed het jy uitgedraai, my liewe seun. Baie dankie, ma. Nee, jy was dan pragtig, altyd 'n voorbeeldige ouetjie. En weet jy wat, jy sien ek 'n fabulous pa. Vir hierdie twee seentjies is jy regtig. Wat jy nie alles uitdink net om hulle te entertain nie. Jy, maar alles baie lewendig. Ek stem saam. Ja, jy stem jy saam. Nee, regtig waar. En ook nog om sy werk te doen tussenin. Ja, Billiekie, en dalk gaan jy eendag ook nogal doen wat ek doen, hè? Ons het mos nou al klaar jou eerste voice demo opgeneem. Ek is 9 jaar oud en kan ook Engels praat. Yay! Smile! Dis nooit te vroeg om te begin nie. So, kom ons kyk hoe vaar Daniel as Pasella stemkunstenaar. Behalwe vir stemwerk gee my pa Anrich vandag ook klas by Wordwise vir aspirant akteurs en stemkunstenaars. Wat belangstel in 'n loopbaan agter die mikrofoon. Sodat hier is die mikrofoon, jou teks is net mooi in lyn met waar jou mikrofoon is sodat jy kan speel. Die dramagene is beslis nie eil gesaai in ons familie nie. My pa Anrich se suster Kalyn is 'n dramaonderwyser en was destyds ook saam met hom in Ordniesnaad nie te sien as Liz. Liz Kokemoer, aangename kennis. My naam is Dennis, ek speel graag tennis. Noem my Kokemoer, ek dra 'n broekie. Ja, ek dink nogal gereeld aan hoe sterk drama deur ons bloed loop. Ek bedoel, mama, jy, ek. Wel, ons lewe het natuurlik drasties verander die dag toe jy in graad 9 wimpie geword het. Ja. Ek sal nooit vergeet hoe ons 1 Desember vakansie gesien het hoe die bure gekamp het, op stoele gesit het met die hoop om iets van jou te sien, om jou te sien braai of net te sien rondloop. Dit was hysteries. Ek dink ek het dit geblok.
Nou eerst terug Melkbos strand toe, waar Heidi Du Plessis en Edward Kloete van die Melkbos skerm besig is om Weskus koningskos voor te berei. Dis 'n buitelug buffet restaurant en 'n gereelde bymekaar kom plek vir almal wat mal is oor vars en goed voorbereide seekos. Hierdie is mossels met knoffel en 'n bietjie rissie by, die gebraaide geelste, die dorado en die Kaapse galjoen en soetpatats en pompoentert. En natuurlik die gebakte brood en lekker konfytte, tuisgemaakte konfyt. En alles is tuisgebak. Alles is tuisgebak. Ah, lieflik. En wat is vir pudding? Is koeksusters en koffie. Lekker stroperig. baie dankie. Al wat 'n feesmaal soos die nog lekkerder kan maak, is goeie geselskap. Vanaand kuier ons saam met Viljé se ma Bev, ook 'n Melkbosstrand inwoner, asook sy jonger broer Martiens en Albert se lewensmaat Mariet. So manne, hoe was julle 4x4 ervaring? Julle enige nou omkominge gehad? Wel, dit was beautiful hier, raw, né? Soos 'n rou. Daai tak wat so by die venster nog gekom het, was my highlight, of by die dak, né? Ja, dit is soos sunroof, né? Ja. So, dit is amper so 'n klein bietjie soos die MMA fightertjies se dodging the reality. My en Albert se paadjies het baie gekruis die afgelope ruk en dit was nogal vir my dis amper asof daar betekenis daarbey moet wees. En nou sluit ons dit saam af op Pasella. So ja, dis nogal ek dink daar's nog meer vir ons Albert, maar kom ons sê maar ons is nou by 'n stop. Ja, maar ek meen dis presies waar Pasella gaan. Jy weet dis die lekker ervarings, dis die mense wat mens ontmoet langs die pad. Presies, en ek sit gereeld daar in my ateljee en dan kyk ek lank tand nou al hierdie ervarings wat hierdie aanbieders het en dan dink ek jissie, dit lyk baie lekker. So ek het nou 'n lekker kansie gekry om 'n bietjie te 4x4 en heerlike kos te eet. Ja, dankie. En dankie vir jou. Martiens, Mariet, ook altyd lekker om jy weet saam met julle 'n kuiertjie af te sluit in Melkbos saam met my pragtige laaitjie natuurlik my vrou Leandrie. Die vir my engel. En so kom alle goeie dinge tot 'n einde en ek dink dis die gepaste manier om ons Pasella hoofstuk af te sluit. Cheers julle, baie dankie. Cheers. Ons vier Pasella hoogtepunte oor die jare en gee R1000 kontantprys Pasella vir een van ons loyale kykers. Gaan na Pasella se sosiale media platforms op Twitter, Facebook of Instagram, antwoord die kompetisievraag en onthou om #Pasella by te voeg vir die kans om te wen. Bepalings en voorwaardes kan op Pasella se webtuiste gekry word.